Ek wil vooroggend met julle gesels oor die volgende tema, 'n fariseer en Jesus. Nou, dit klink baie interessant, nee, dit is, wat gaan Pastor Wouter vooroggend, ek sê Pastor Wouter en Pastor Armand, sorry, ek is Pastor Armand, nie Pastor Wouter nie. En jy sal sien, dit is een reeks, The Chosen 8, en hier is een ding wat portreer word van Jesus en Nicodemus se gesprek in die aand, waar Nicodemus Jesus wou sien, en ek gaan bykie daarover gesels vanoggend met julle, maar ek wil eers, mag ek vir julle story vertel vanoggend? Die pa farisee in elke oggend skool toe, maar net voor hy by die skool gaan, dan stop hy by die café, en vir 'n paar dae gaan het so aan, en die seun wonder hom, wat gaan aan? My pa gaan, hy stop, en hy vra vir sy pa, papa, maar wat doen papa elke oggend voor skool, dat papa by die café stop? En hy sê, nee, ek gaan kuier vir my vriend, ek gaan bid vir hom, hy het sy pa verloor aan die dood, en ek hoor hoe gaan het met hom. En die kind kyk so, en hy sê, ok, hy dink vir oomblik wat hy gaan sê, en hy sê vir sy pa, maar ek dog, dit is die vis en chips rekening wat maar jou oorskel elke dag, wat jy moes betaal het. So tong in die kies, so, die pa doen iets goeds, en die seentjie dink, ek dog, jy eet net vis en chips, want die maagie moes maar seker groot gelyk het. As jy jou Bybel by jou het vir oggend, dan gaan die beskerm ook verskyn, wil ek jy graag, jy moet na Johannes 3 vers 1 tot 2 vir my blaai, en ons gaan uit, ek lees uit die 83 vertaling, Johannes 3 vers 1 tot 2. Nicodemus is 'n Bybelse karakter, terwyl jy nou blaai na jou skrifdele toe. Nicodemus, ons allemaal weet wie Nicodemus is, ons allemaal ken die story, ons weet waar het gaan, ons weet die aand wat hy met Jesus gepraat het. Hy was 'n Bybelkarakter gewees, hy was 'n fariseer, hy was deel van die Joodse raad, die Sanhedrin, hooggesiene persoon in die gemeenskap van die Jode, van die fariseers, mense het na hom toe gegaan vir advies, hulle het raad vir hom gevra, oor enig iets rondom kerk, rondom enig iets wat die woord betref, het hulle na hom toe gegaan. En Nicodemus het een van my gunsteling karakters geword in die woord, omrede daar soveel goeders is wat eintlik vir my uitstaan. En as die Bybels oop het, dan gaan ons lees, en het sê die volgende, daar was 'n man met die naam Nicodemus. Hy het aan die party van die fariseers behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Eendag het hy na Jesus toe gekom en van hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God afgekom het, want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen, as God nie by hom is nie. En wat vir my baie interessant en toevallig, nie toevallig is nie, opvallend is dat Nicodemus spreek hom aan as Rabbi. Dis die eerste woorde wat uit Nicodemus se mond uitkom is om te sê Rabbi, hy wat self 'n Rabbi is, hy wat self 'n leermeester is, kom en sê, spreek Jesus aan dadelik as Rabbi, en die fariseers sou dit glad nie gedoen het nie. Hy was een van die fariseers wat Jesus se wondertekens gesien het en gehoor het van die wondertekens en beleef het wat Jesus doen. En dit bring my by my eerste punt, verwondering. As jy na die Grieks gaan kyk, en jy kyk na die woord Rabbi in die Griekse konteks, in die Nuwe Testament, dan beteken dit my meester, my leermeester, wat letterlik beteken my groot een, my great one. So dadelik gee Nicodemus eer in hierdie persoonlike ontmoeting met Jesus aan wie hy is. Hy gee eer aan, hy bring erkenning na hom toe en sê, hierdie is die een, want hy doen wondertekens, hy doen al die goeders, hy noem al die dinge op van wie Jesus Christus is, en hy staan in verwondering oor wie Jesus is, wat hy doen. En as jy die hoofstuk gaan lees, dan sal ons sien dat Nicodemus vraag, jy wil dit vraag, maar hoekom? Hoe kan ek wedergebaar word? Hoe werk die Heilige Gees? Hoe werk al die dinge? Ek verstaan nie. Maar daar was nog steeds in het al sy erns om Jesus te ontmoet. Hy was sprakeloos geweest, wil ek geloof, oor Christus, oor sy wonderwerk. Ek wil weet, wie was die man wat hierdie wonderwerke doen, wat mense genees, wat mense wat verlam is genees, wat hierdie vrou wat 7 demone ingehaal het, Maria Magdalena, in 'n oomblik laat alles uitgaan en sê, jy is vergewe. Wie is die man, het Nicodemus gewonder, dink ek. Want nie baie skrifdele
woord van Nicodemus gepraat nie, maar ek wil glo, hy het gaan vra, hy het gesê uitgaan, want hy was 'n fariseer, so hy moes uitvind wat gaan aan, waarom praat hierdie persoon, want nie enige persoon kon in daai tyd die woord verkondig, behalwe, jy weet, geleerdes nie. En hoekom hierdie persoon, en hy leer die mense, en die fariseers is woedend, want hy genees mense op die Sabbat, hy laat mense op die Sabbat eet, en hierdie mense is net soos, wat is hierdie persoon mee besigheid? Vrouwens, wat saam sy disciples is, en hulle verkondig ook die woord, en hulle soos, hoe kan 'n vrou saam met hierdie man wees? Hoe kan die vrou hierdie goeders doen? Want hoe hulle daardie tyd was, hulle was ernstig oor hierdie goed gewees. Maar Nicodemus het hierdie ernst in hom gehad. Hy het hierdie verwondering oor Christus gehad, en my vraag vir jou, vir myself vanoggend is, is ek en jy nog in verwondering oor Jesus? Is daar verwondering in jou hart oor wie Jesus is vanmôre? Ek kan nie sê wie iemand online ingeskakel het nie, maar hulle sal na die tyd die audio hoor. Maar, is jy nog in verwondering oor Christus? Is daar nog erns in jou, in ons oor Jesus, wat hy kan doen in ons lewens? Wat die saad wat hy kan insaai, die beloftes, dit wat hy in ons kan doen, wat hy deur ons kan doen, dit wat hy kan vergewe, dit wat hy kan vryspreek, dit als is daar nog dit in my en in jou vanmôre, as gelowig is. Vers 9 sien ons dat, en ons lees dat, dat Nicodemus vraag oor, soos hy genoem het, hoe is hierdie moontlik? En van daar af praat Jesus die hele tyd. Jy kan gaan sien, Jesus praat die hele tyd in daai deel, van vers 1 tot, van vers 9 tot 21. En Nicodemus sê nie woord nie. Ek dink Nicodemus het nie woorde gehad nie. Ek dink Nicodemus was verbaas gewees oor wat Jesus eintlik aan hom geopenbaar het. Ons kan baie uitgangspunte hê, maar ek wil glo, as ek het lees, en ek kan myself in Nicodemus se posisie plaas, om te dink dat, hy was in awe gewees, van hierdie man, wat hierdie goeders beleef. Jy weet, ek kyk die program Chosen, en op 'n oomblik, Johan, kom weer gegooi, asseblief. Sorry, ek en jou is 'n dummy gebruik vir my. Hy is baie slim, hy is nie 'n dummy nie. Hy is 'n van prachtige mens, Johan. Hulle beeld net uit, hulle kleer net in, maar ek wil net 'n voorbeeld sê. Ek wil dink, dis die volgende gewees, Nicodemus staan in verwondering en hy val op sy knieën. En hy vat Jesus se hand, gee my hand, ek gaan jou nie... En hy soen hom, ek gaan jou hand nie soen nie, hoor, moet nie waar nie, ek gaan nie sy hand soen nie, wees nie bekommerd, en hy soen sy hand, en Jesus tel hom op, en Jesus omhels hom, en, dankie Johan, klap vir Johan hande, dankie Johan, en in die oomblik omhels Jesus hom, en, hoe mooi kan dit nie wees, om te kan dink, dit kon 'n oomblik gewees het met Jesus, ek wil glo, dat Jesus hom omhels het in die oomblik, ek wil glo dat Jesus hom omhels het en hom gedruk het. Ek sal nooit iets byvoeg by die woord van die Here nie, maar in my gedagtes, en ek sal dit nooit ook doen nie, maar ek wil my kop sê en dink dat daar sou so oomblik gewees het. Ons weet nie of dit neergeskryf was iewers te anders te nie, ons weet nie of dit neergepen is nie, maar ek wil daar, ek weet nie van julle nie, maar ek wil dink dat Jesus dit gedoen het aan die Anna, dat hy vir Nicodemus omhels het en gesê het, ek is lief vir jou, volg my. Ek wil dit vanmôre glo, maar ons weet nie 100% of dit so kon wees of nie. Maar in Markus 10 vers 27 sê vir ons die volgende, jy weet, het sê Jesus, want Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik, maar nie vir God nie, want vir God is alles moontlik. Ek dink baie kere, kom ons in omstandighede, ek dink soos Nicodemus dalk, of ons voel soos Nicodemus, en hoe kan hierdie moontlik wees, hoe kan is hierdie regwaar die Messias, hoe kan hy al die goeie sê, wat ek self nie eens verstaan nie, en as ook dinge in jou lewe, wat nie sin maak, as dinge in jou lewe, wat nie verstaanbaar is, as dinge wat nie heeltemal vir jou sin maak nie, maar God sê, ek is met jou, en ons kan 'n verwagting hê, dat hy iets kan doen, Nicodemus het die verwagting gehad, dat Jesus met hom sou iets deel, dat Jesus iets vir hom sou sê, dat hy vir hom antwoorde sou gee, en Jesus vir hom antwoorde gee, wat hy nie noodwendig gesoek het nie, maar toch is daar vir hom gegee.
Simon se broer Jesse is in Jerusalem en die volgende gebeur in Johannes 5 vers 6 tot 8. Dit sê die volgende: Jesus het hom sien lê en het geweet dat hy al baie lang siek was. Toe vra hy vir hom: "Wil jy gezond word?" Die sieke het hom geantwoord: "Meneer, ek het niemand om my in die bad te sit as die water in beweging kom nie. En terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in." Jesus sê vir hom: "Staan op, tel jou goed op en loop." Tel jou goed op en loop. Dit is fantastisch. En dis ek nou by my tweede punt, as kies julle, ek het 'n bietjie ver vooruit gespring. My tweede punt is verwagting. Jesus kom praat met Jesse en hy sê staan op. Hy sê, maar is daar nie iemand wat my kan dra na die waters toe nie? Almal hardloop oor my, almal wil my nie help nie, kan jy my nie help nie? En Jesus sê vir hom, staan op, tel op jou mat en gaan. Die fariseers het besluit en Nicodemus het 'n verwagting van Christus gehad. Die fariseers het gedink, Jesus gaan die wet volg. Nee? Hulle het gedink, Jesus gaan die wet volg soos hulle die wet volg. Hulle het gedink, God gaan hierdie persoon wees. Hulle het die idee gehad van die Messias. En hier kom Jesus en hy breek die reels. Hy kom genees mense op Sabbat. Hy laat die vrou, die disipel, hy gaan praat met die Samaritaanse vrou, wat nie, waar die Jode en die Samaritaan het glad oor die weg gekom, hy is heidene, en hier kom, sit hy by die waterput, en hy praat met haar, en sê, ek het vir lewende water volgend, vanmôre. Jesus kom doen dinge, wat die fariseers dink godslasterend is, want hy het so gefokus op die wet, hy het so gefokus op dit wat die wet sê, dat hulle begin vergeet het wie die wet gemaak het. Dat hulle vergeet het wie die een was wat die wet gestig het, nee. Hulle het meer die wet as God gemaak as wie God is. Die wet was God vir hulle, maar God is buite die wet. Want God is alomteenwoordig, God is almagtig. Hy is die begin en die einde. Hy is die alfa en die omega. Hoe kan hulle God so in so plekkie en so boksie indruk? Dit was hulle verwagting gewees dat Jesus sou doen wat hulle gedink het hy moet doen. Wat is jou verwagting van Jesus vanoggend? Wat verwag jy van God vanmôre in jou lewe? Is daar dalk hierdie illusie dat hy het net gekom vir 'n sekere groep mense? Dat het nog net een tipe kultuur is wat Jesus kan red? Hy het gekom vir almal. Gaan verkondig die woord alle nasies, nie een nasie nie, alle nasies. Is daar dalk 'n situasie in jou lewe wat jy verwagting voor het, nou op hierdie oomblik, is dalk in 'n moeilike situasie, jy is vasgevang in iets, en jy wil die Here moet jou uit dit uittrek, maar die Here wil eintlik jou deur dit vat om jou te vorm. Wat is dit, wat is jou verwagting vanmôre? Wat verwag jy van Christus vanmôre? Wat verwag jy van hom as jou God, jou meester? Of dalk beperk jy dalk Jesus se vermoëns om in jou lewe in te spreek, omdat jou sonde dalk te groot lyk vanmôre vir jouself. God kan my nie vergewe nie. God kan nie wegvat wat ek in my lewe het nie. Wat verwag jy vanmôre van God? Wat is jou verwagting van Jesus in jou lewe vanoggend? Wat verwag jy moet hy doen? Want Jesse het verwag dat Jesus hom na die water toe sou dra. Nee? Maar Jesus kom en sê, staan op, tel jy mat op, en gaan en sondig nie meer nie. Dit is so fantasties om te weet dat God oorskry my en jou verwagtinge. Hy doen meer as wat ek nie kan ooit verwag in ons lewens. Ons verwag, hy gaan hierdie klein dingetjie doen, maar dan doen hy nog meer wat ons gedink het hy gaan doen. Is julle nog met my? Ek sien julle luister intens. Julle soos ek moet nie woord mis nie. Want die pastoor praat soms te vinnig en dan kan ek nie woord hoor nie. Maar ek is al beter met die vinnige pratery. Maar ja, ons verwagtinge van Jesus Christus moet 'n verwagting wees wat sy woord van hom leer.
en wat hy nog steeds kan doen vir my en jou. Hy kan my nog steeds op die berg laat gaan. Hy kan nog steeds my deur alles vat, want hy bly wie hy sê hy is. My laaste punt, verstaan. Het jou vrou al baie onverstaanbaar vir jou gelyk op tye, die manne, vanoggend? Nee, julle koppe skud. Ek sal net uit die deur uit hardloop so daardie diens eindig, sodat julle vrouens nie met my kan jaag met hulle plakkies en hakskoene nie, okay. So, jy vrou is soms onverstaanbaar, nee. Jou man, vrouens, is soms onverstaanbaar, nee. Jou tiener seun of dogter is onverstaanbaar, nee. Hulle sê die pastoor is op die Sondag heeltemal verstaanbaar, maar in die week is die gemeente glad nie verstaanbaar nie. Net so 'n ligte grappie. En die Here kom en hulle verstaan nie wat besig is om te gebeur nie. Hulle probeer volgens die wet net iets te kry om te sê Jesus is godslasterend. En dan kom ons in vers en dit gaan op die bord staan en jy gaan het lees. Dit sê in Johannes 7 vers 46 en 47, nog nooit het iemand gepraat soos hierdie man nie. Die fariseers sê toe vir hulle, is julle tog nie ook mislei nie? Is julle dalk nie ook mislei vanoggend nie? Nie julle nie, maar die fariseers, die wagte, want hulle vra vir die wagte, is julle dalk ook nie dalk mislei nie? Wat Jesus vir julle vertel het nie? Wat hy besig is om te praat oor nie? Maar dan kom Nikodemus in Johannes 7 vers 50 tot 52 en het sê die volgende, het sê Nikodemus wat voorheen na Jesus toe gekom het en wat een van hulle was, sê toe vir hulle, volgens ons wet, daar is belang, volgens ons wet, kan ons mos nie sommer iemand veroordeel sonder om eers sy kant van die saak te hoor en vas te stel wat hy doen nie. Hulle sê toe vir hom, jy kom toch nie ook van Galilea af nie, ondersoek die skrif en jy sal sien dat God niemand uit Galilea kom as profeet roep nie. Nikodemus wat 'n fariseer is, wat deel van die Joodse raad is, gebruik hulle wet om vir hulle te sê, maar hoor jy, ons wet sê, ons moet eers kyk, wat is die ou se doel? Hoekom is hy hier? Wat is sy doel? Waarom sê hy die goeders? Wat is die plan? En hulle wou dit nie vat nie. Hulle wou dit glad nie vat. Dus ek vir jou sê, hoor jy so, ek gaan jou op Kaapse vakantie vat, maar ek het geen finansies nie. Maar ons geloof hier dat ons daar gaan uitkom. En ons gaan een lekker vakantie. Dit maak nie sin nie. Vir die Jode het hierdie nie sin gemaak nie. Want hulle wou Jesus om elke hoek en kant keer. Hulle het gevra, hoekom luister jy na Jesus? Hoekom luister jy na hierdie man? Is vir my baie interessant dat die mense wat eintlik na die Messias gesoek het, die mens selfde mense is wat die Messias wegstoot. As gevolg van tradisie. As gevolg van dinge wat eintlik nie moet keer dat God se woord moet uitgaan nie. Hulle tradisie het gekeer dat hulle die Messias sien. Hulle tradisie het gekeer dat hulle God se werke in werklikheid kon sien. Tradisie in vandag in kerk, en ek praat oor die wye spektrum van kerk, keer baie mense om Jesus Christus se wonderwerke vandag te sien. En daar is wonderwerke. Ek bedoel nie, jy moet nou iemand in 'n rolstoel uit staan en om die kerk hardloop nie. Dit sulke goeders gebeur verseker. Maar ons klein wonderwerke, die feit dat ek nie kon opgestaan het vanoggend en ek is gesond. Ek het 'n yskas vol voedsel. Was petrol in my kar. My familielede is gesond. Die Here seën my. En so kan die lys aan en aan gaan, net aan die koffie. Soveel dinge waarvoor ek en jy kan sê, dis nog steeds 'n wonderwerk. Dat party mense nie meer 'n wonderwerk is nie, maar net dit moet gebeur. Dit moet maar net so wees. Alles moet net gaan soos ek het wil hê. Dit moet gaan op die einde van die dag. Want dis wat die Joodse Jode wou gehad het. Dit moet net soos gaan soos wat hulle wil hê dit moet gaan. Anders te gaan aan moeilikheid wees. En verstaan ons die werklike, dit werklik waar Jesus se doel in ons lewens is.
besef ons in werkelijkheid wat sy doel in ons levens is, as Christus, as saligmaker, as verlosser, as die wat my vrygemaak het. Kan ons dit gehoorsaam, of gaan traditie ons keer om te doen wat God vir my en jou sê om te doen, om uit te leef en te verkondig dit wat hy wil hê ons moet doen. Want hy wil met my en jou gesels, hy wil hê ons moet mense lief hê, ons moet mense bedien, ons moet Christus se liefde uit, ons moet sout van die aarde wees, 'n lig op 'n heuwel wat nie verdof sal word nie, nie weggesteek sal word nie. Hoor wat sê 2 Timoteus 4 vers 3. Dit sê, want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters by mekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Kom ons keer nie wat Christus wil doen in ons levens nie. Kom ons keer nie die plan wat hy vir elkeen in ons levens, die planne wat hy vir die mense rondom ons het nie. Moenie sê nie, ag, iemand sal hom van Jesus vertel nie. Wees Jesus. Francis Assisi sê, die volgende, hy sê, preach the gospel and if necessary use words. Baie kere wil ons woorde gebruik, maar mense kyk meer na my en jou leefstyl. Hulle kyk ons optree, hulle kyk ons ander hanteer, hulle kyk ons ander benader. Die fariseers hanteer die mense asof hulle skim van die aarde is. Jy moet 'n sekere klas wees om Jesus te kan volg, om God te kan dien. Jesus sê, jy hoef geen klas te hê nie. Daar's geen klassifikasie vir jou om God te volg vanmôre nie. Daar's geen klassifikasie vanmôre om by hom uit te kom nie. Al wat hy sê is, kom na my toe, wie vermoeid en belas is. Ek gee nie om hoe ver jou sonde is nie, ek gee nie om hoe diep jy in die gat is nie, ek gee nie om waar jy mag wees nie, ek gee nie om wat jy gedoen het nie, want Christus het daarvoor gesterf. Maar hy verwag van my en jou om nie daar te bly nie. Ek wonder wat sou gebeur het as die Jode werklik waar erken het, hy was die Christus. Ek wonder, as ek nou praat oor die fariseers, ek wonder werklik waar wat sou gebeur het as die fariseers nie so hoog in hulle eie denke was, dat hulle net nederig sou wees. Wonder hoe dit sou gewees het, as hulle net kon sê, hierdie is die Christus, maar hulle was te hoog in hulle lering gewees. Hulle was te hoog in dit wat hulle gedink het reg was. Hulle was te hoog gewees in al hierdie dinge. Hoor wat sê Matteus 11 vers 25, en dan gaan hiermee afsluit. Hy sê, daardie tyd het Jesus gesê, ek prys u Vader, Here van die hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en het aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja, Vader, so was dit u genadige bedoeling. Ons moet nooit by 'n plek kom om te dink ons is te slim vir God nie. Ons moet nooit by 'n plek kom waar ons dink ek weet van beter nie. Dan sê ek hoef nie kerk toe gaan nie. Ek kan maar by die huis bly en livestream. Ek hoef nie in 'n gemeenskap betrokke te raak. Ek hoef geen goeders te doen nie. Ek lewe maar net en ek kom Sondag kerk toe en liewe Jesus gaan my sondes vergewe en dan sal ek eifer away en dan kan ek Maandag soos 'n matroos vloek. Kan ek mense uitskel die seel en jy kan af as en dan kan ek drink en syp met 'n keer gaan en hoereer asof dit niks saak maak vanoggend nie. Maar ons Paulus sê ons kan nie al is ons deur die genade ons kan nie aanhoudend dieselfde sonde doen nie. Iets moet gebeur, iets moet in my en jou verander. Ons kan nie aanhou dieselfde goed oor en oor doen nie. Ons maak foute, verseker, Christus gaan nie vir my en vir jou wag om perfek te wees nie, want hy was die perfekte offer vir 'n imperfekte wêreld. Maar hy verwag van my en jou om te rekonsilieer, om voor hom te kom sê, Here, vergewe my, ek het gesondig. En sy genade is groot en wyd genoeg dat hy die pad met my en jou sal stap.